kleiner ist das Mainzberg. Ja.
En ek het nou behoor die ram sy kop geskeet. Okay. En toe string jump die ram en toe met al die pel die ram wat ek skeet trek met sy kop aan die pad. Okay. Ek kan nie die impact sien nie. Impact sien nie. Okay, maar ons kom op die pijl op kyk. Vooruit. Ja, ek het ons getref nie.